My skat, ek kan nie glo dat jy nou so stil is. Jy was 'n soort van jou daar. Baby, jy weer en jy was in jy my lewe gekom, maar dit ek eens meer kans gesien vir daai goed die man. En van dat wou strong toos, het ek besef as een van twee dinge. As eide gaan strong toe of ek dood. Ek kan nog steeds glo dat Wouks vandag hier dood gemaak het. Hy's harteloos. Ek wil die vrot in die tronk. Ek wonder nog steeds wat het daar aangebeur. As ek maar net kon daar gewees het. Ek weet Wouks sou my geluister het. Hy sou my geluister het. My skat, ek wil jy moet so voel. Wat gebeur het, het gebeur. Maar nog steeds was ek daar, was jy nog nie vandag dood nie. En Wouks sal seker ook eens in die tronk gesit het nie. Hi, wat is kom is daar vandag so stil? Is aan einde van die man. Nee, vrienden, waar waar ik jij oor einde van die man? Ons is minder jarig, ons moet waar oor onze school weer. Dat is reeds eindig samen. Voor de zon gaan sap, moet ons al weer huis wees. Is jy in die boks dan? Nee, boks is dan in die tronk. Is boks in die tronk? Is rarig hy. Oh, saam lekker koelie buiten hoor. Ja. Hé, hey, voel my nou vir my raak nog groot, jong. Kijk op een saterdag namiddag, ek in die bok. Oeh, ek hou mysie daarvan as jy vir my sê ek is een bokkie. Ek bly mysie in een kralie. Sorry man, baby, jy weet ek grap man. Ek weet jou nie van hierdie plaas nonsens, nie. Raja! Wacht en dan, wat so? Poeta, Poeta sal nie glo nie. Wouks is uit die tronk uit. Wat? Is Wouks uit die tronk uit? Na alles wat hy gedoen het, is Wouks uit die tronk uit? Ja, hy is uit die tronk uit. O, fok. Hy sal nie daarmee wegkom nie. Al moet ek homself doodmaak met my eie hande. Nou, as jylle so lyk of jylle verbaas is, huh? Wat soek jy hier so? As jy nie so pauze met die banditie? Wat soek jy hier? Jy het my nog hier doodgemaak. Ek ben dit nie vir iets wat ek nie gedoen het nie. En jy, het is een lafaard. Waar was jy eigenlijk daar wat ek jou nodig gehad het? Huh? Wat jy gedoen het, jy gaan staan vir die nommer. Ek het nie hy nommer gedaan aan nie. Ek het hy vrou doodgemaak nie. Ek vang tomkakke aan. Maar ek het hy nommer gedaan aan nie. Maar jy is een Frans, jy. Die ding ons los hem hier nie, meneer. Carla? Carla? Is dit jy? Het gedoog jy is dood, meneggie. Hoe kon jy dit in ons doen? Wie? Ek? Dood? Ek was oorsee gewees en daar gewerk. Ek was nog nooit dood, die. Hoe bedoel jy dood? Toen het tronk ek, en ek het gehoor ek het vir jou doodgemaak. Wat? Ek weet nie van wat praat jy nie. Ek het gevoel ek loop weg, en sê niemand niks. Dit laat my nogals dink, die lichaam was nooit gekry nie. En jy het allemaal geassume jy het vir haar doodgemaak. Dit wys net, as jy die een is wat altyd verkeerde dinge doen, sal jy altyd skuld kry.